En so daai nooit ons eerste gas in die ateljee, dis professor Kobus van der Walt, fakulteit natuurwetenskappe by Noordwes Universiteit en is in Pottsestroom en van nou af is die professor net Kobus. Kobus baie welkom. Baie dankie. <laughs> As dit so mooi formeel begin en jy sê genoem my net Kobus, so ek gaan ek gaan mooi soos minkerike ja. Ek weet dit is soos, soos doen dit nooit verkeerd om keuse en kom. Ek wil net sê tannie. Ehm um, Kobus ons praat omgewingstudies. Ehm um, en ek dink is iets vir my persoonlik die eerste ding wat my opval en dit vra ook vir ons kykers luisteraars oor uh, weet vir aardverwarming en klimaatsverandering en is dit nou regtig global warming bestaan net want ek het nie 'n winter gesien nie dit was nie 'n winter nie veral nie in Pretoria nie en ek sels nie eens in Bloemfontein nie um, waar dit moet koud wees nie klein goetjies maar wat gaan aan met die omgewing <laughs> wat is die neigings ja, wel goed kyk die eerste ding wat mense moet besef is jy kan nooit uh, as jy kyk na die omgewing enkele jare vat en daarop 'n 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 gevolgtrekking baseer. Die mens moet kyk na langtermyn gemiddeldes. En as mens nou kyk na die langtermyn gemiddeldes van die hele aarde, dan is dit baie duidelik dat die aarde besig is om te verwarm. Mm. Maar ek dink baie van die verwarring by mense en die die bestaan dit nou of nie kom daarby dat ehm um, daar's twee baie duidelike siklese aan die werk. En die een is natuurlik gedrewe. Mm. En geen wetenskaplike weet presies wat dit veroorsaak. Uh, die vermoede is dat dit met die son te maak het maar daar is omtrent 'n 100 000 jaar periode van 'n warmer tyd van omtrent 10 000 jaar gevolg deur 90 000 jaar kouer tyd en dit is ge uh, gevind deur iyskerne te bestudeer in die ys ingeboor die kern uitgehaal en dan kry jy lagies in die ys wat seisoene wat seisoene verteenwoordig en uit dit kan mens nou kyk wat was die samestelling van die gas in daai jaar wat daai ys afgeset is en ook stuyfmeel wat vir jou wys hoe warm of hoe koud dit was En as mens so daarna kyk, is haar natuurlike siklus aan die gang, uh waar waar ons niks doen nie. Dit het begin lank voor die mens begin het met die industriële revolusie. Mm. Maar in daai hele 400 000 jaar rekord wat ons het, was die koolsuurgas vlakke in die atmosfeer nooit bo 300 dele per miljoen nie. En toe begin ons om nou steenkoolgas en olie te verbrand en hy's nou al by 400 verby. So ons is nou in on, onbekende terrein. Ons weet nie presies wat gaan aan nie en daar's 'n baie duidelike verband dat die mense bydra nou besig is om die aarde warmer te maak. Want die koolsuurgas vorm amper 'n kombersie. Die son se energie kan deur dit kom want dis hoofsaaklik kortgolfstraling. Dit maak die aarde warm en nou wil die aarde weer daai hitte uitstraal. Maar hy kry dit nie reg nie want die koolsuurgas gaan die langer golwe wat nou van die aarde afkom terughou. En as mens nou kyk na data reg oor die wêreld, van temperatuurmetings, dan is dit baie duidelik dat die aarde 1,5°C warmer geword het oor die afgelope 100 jaar. Mm. Nou dit het allerlei gevolge. As die aarde warmer word, dan beteken dit die see word ook warmer. Dit beteken meer water verdampe. Nou kry jy 'n warmer atmosfeer, meer energie in die atmosfeer met meer vog in die atmosfeer. Ons het nou nog gehoor oor die nuus van die modderstorm in Seere Leon. Ja. Dit is tipies die goed wat nou meer en meer gebeur weer. Die veranderlikheid neem toe van die van die van die atmosfeer en van die klimaat. Ons is nie meer seker. Jy weet hoe ek 'n kind was, het, het my oupa hulle gepraat van ons het 'n 11 jaar nat siklus gevolg deur 'n 11 jaar droog siklus hier in Suid-Afrika. Daai goed begin deur mekaar raak. Jy kan nie meer daai periodisiteit baie mooi volg nie. Um, die voorspelbaarheid van die atmosfeer raak raak al hoe moeiliker en gepaard gaande daarmee omdat jy nou meer energie en meer vog in die atmosfeer het is dit soos 'n pot melk op die stoof wat jy nou 'n bietjie die stoof mm. aangedraai het die ding begin kook en ons sien dit as mense net kyk na die versekeringsindustrie mm. se eise uh met betrekking tot natuurlike uh rampe is besig om dramaties toe te neem wêreldwyd. Ons kry meer droogtes, meer vloede, meer uh, rampe, uh, groter haalstene. Ek het op 'n uh, Facebook bladsy van omgewingspraatjies het ek so ruk terug 'n uh, uh, video gedeelt daar van van halstene so groot soos my vuis wat dwars deur 'n kar se se dak byvoorbeeld val. Jy weet in die goed begin meer en meer toeneem mm. en dis wat die wetenskaplike gemeenskap bekommerd het op haar. En is ook is ek reg as ek sê dit dit, dit wat ons nou verkeerd doen gaan gaan die ouens ook eers oor 100 jaar agterkom. Dit is jy weet ons moet probeer proaktief wees wat, en, om dit te stop wat ons weet ons verkeerd doen. Jy sien dis 'n ander ding. Ons weet nie presies dit so 'n komplekse storie die want daar's terugvoermeganismes. Mm. So soos 'n mens, ons het die homeostase ingebou, né? As jy warm kry, begin jy sweet, die sweet verdamp en jy koel af. Mm. Nou net soos aan die natuur terugvoer meganismes. Mm. As daar meer CO2 in die atmosfeer is en daar's meer vog, dit reën meer, dan gaan meer plante groei en die plante neem nou weer CO2 op en mm. gee vir ons weer suurstof. En presies hoe dit goed werk, dit is 'n sweterhjul veranderlik is. Mm. Presies hoe dit werk is nie heeltemal heel duidelik nie. Maar die wetenskaplike gemeenskap erken dit want as mense nou kyk na die na die internasionale paneel wat uh, navorsing doen oor die goede, die ouens wat nou al hierdie verslae en by Parys uh jy weet saamkom mm. en so aan. Dis 2000 van die wêreld se voorste wetenskaplikes. Hulle sal nooit sê, mense kan maar die verslae gaan lees dat dit is seker, 100% seker dat dit en dit en dit nou die gevolg van die mens is nie. Hulle sal sê daar is 'n sterk vermoede. Mm. Nou hulle wil nou die standpunt amper in die ekhoos ek moet jou gou daar stop want ons gaan dit nou net daar optel. Ehm um, en ek wil ook nog so 'n bietjie uitvind Ja, ek het baie vrae. Nee, ek het 'n hele paar vrae oor elektrisiteit en hoe gaan ons dit maak. Baie dankie. Henry. Ons gaan aan met ons gesprek met professor Kobus van der Walt, Fakulteit Natuurwetenskappe Noordwes Universiteit in Potchefstroom. Ons praat oor aardverwarming en as dit dinge so aangaan dan gaan ons net sit met soos hierdie papierblommetjies oor oh, 100 jaar. Maar etsoos biodiversiteit klink vir my 'n geweldige groot woord. Wat is dit presies en wat is die impak daarvan? Goed, kom ons begin by die begin. Die die hele kwessie van aardverwarming word eintlik veroorsaak deur net een ding en dis die mens se druk op die omgewing. Mm. Nou dis eintlik skrikwekkend as ons kyk na die tempo waarteeen ons meer word dan as mens nou kyk hoeveel mense word gebore en hoeveel sterf. Mm. Dan elke 4 dae is daar 1 miljoen meer mense op hierdie planeet. Elke 4 dae. dae is daar 'n miljoen meer babatjies. Elkeen van hulle wil kos hê, hy wil water hê, hy wil klere, hy wil skool toe gaan, hy wil 'n kar koop eendag, hy wil 'n TV, hy wil ook trou, hy wil 'n huis hê. En dis waar die druk vandaan kom. Daar's energie nodig om al hierdie goed te vervaardig en hulpbronne, grondstowwe. En nou is die druk op die omgewing sodanig. Benewens nou die die effek van klimaatsverandering, is dat die die biodiversiteit van die aarde is besig om om uit te sterf. Sedert 1970 het ons helfte van die aantal organismes op aarde verloor. Mm, net van 1970 van tot nou. Van die afgelope 50 jaar as sure. 50% van die biodiversiteit daarmee heen. Ons beleef tans die 'n groot uitsterwingsgebeurtenis. As mens nou kyk in die fossielrekord, mm. dan kan jy agterkom daar was 'n plomp organismes gewees en dan skielik word hulle minder. In mm. die laaste een, een van hulle was byvoorbeeld die, die toe die wat vermoed is 'n meteorie die aarde getref het in die dinosourusse byvoorbeeld daarmee heen was. Mm. Mm. Nou tans is die mens gedrewe uitsterwingsgebeurtenisse van die grootste bedreigings vir ons voortbestaan op aarde want ons het geleer op skool jy weet 'n prooi het 'n het het 'n of 'n wat is predator nou mm. tog in Afrikaans 'n roofdier het 'n prooi yes. hierdie een eet daai en eet daai en ja. eet daai en so so mooi in 'n lyntjie gewees maar dit is nie so nie dis 'n web mm. die goed is elke organisme het interaksies met duisende ander organismes mm. en as jy helfte van die goed eenvoudig willekeurig uithaal uit hierdie web uit dan begin hierdie web se integriteit daarmee hy hy's nie meer stewig nie. En die ding kan enige oomblik in duie stort en ons weet nie wanneer nie. Mense weet nie wanneer daai punt bereik gaan word nie. En dis een van die grootste bedreigings want byvoorbeeld as iets soos die bye uitsterf, ja, dan, dan to, sterf die mens uit. Mensheid, ja. Uh, dis so eenvoudig soos dit. Hmm. So biodiversiteit is bietjie onder die radar nie. Die meeste mense praat nie daaroor nie, maar uh, liggame soos die Wêrld Natuur Liewe Vereniging moniteer hierdie goed baie uh, versigtig. En hulle het na 10000 verteenwoordigende spesies gekyk al vir meer as 100 jaar. En volgens hulle data het ons die afgelope 50 jaar helfte van die spesies op aarde verloor. En dit is 'n baie groot rooi lig saam met klimaatsverandering wat vir die mense hier. Dit is niks wat jy kan terugkry nie, nie. Dis niks wat ja, jy kan terugkry nie, dis reg. Alles is weg, hy is weg. Hy's weg. Al is dit 'n al is dit 'n skoenlapper. Is 'n jy but a... weet nie of 'n skoenlapper dalk byvoorbeeld 'n spesifieke plant. Hmm wat 'n mens nou dink ag wat maak dit nou saak as die een boom nou daarmee een is maar daar's voeltjies en skoenlappers en insekte wat net in daai boom nes maak ja ja en hulle is dan ook daarmee een en die goed wat weer van hulle leef is ook daarmee een en dit is die gevaar uh, waarmee ons hier sit sjo ons gaan vinnig net hoor wat sê die mense op sosiale media laat ek nog 'n paar vra Hendrik ons uh, gans ons kyk verder professor Kobus van der Walt en ek wil ook sê van van um, van 'n onderwyser af nou al die stukkies wat wat ek wil nou weer sê prof albei betrokke was ooit gedink het sy so groot geraak het want mense dink jy gaan onderwyseres vir jare en ek het hulle opleiding en die praatjies wêreldwyd dit is totaal is dit die liefde dat dit so laat groei het vir die omgewing ja nee ek is een van die bevoordeelde ouens wat kan werk in dit wat my passie is mm. uh, dis wonderlik uh, hoe ek geseën is oor die jare mm. uh, en ja die, die, die Ek bedoel dit gaan oor ons kinders en ons kleinkinders ja, op die ou end. Nie verseker. En ek wil ook sê as as mense net vat al die M-grade en die doktersgrade wat wat onder jou gebeur het. Want dit bring jou ook heeltyd heeltyd op grondvlak, maak jy bewus van van die probleme. Het ons nie en dis 'n vreeslike vreemdeling wat ek wil sê. Hulle kom, kom uit nou nog met 'n man aan gesels, so ek onthou en die ou sê iets ehm um, wat so 'n bietjie onvanpas is en ek wil en ek probeer te vir ons sê maar verstaan jy dat jy teen dierste nou betaal om die groot vyf in Afrika te sien. So jy sien nie ons het hierdie goed gebring, het hierdie hospitale gebring en ons het karre gebring, fantasties. Maar het ons nie net eintlik ook ongelooflik opgeneek nie. Want ja. same nou met elke groot ding wat jy bou en elke groot huis, ja. dis presies, jy weet nie of daar ja. ek weet hier's 'n koppie in Pretoria waar die, die, die goue mall is. Nou gelukkig mag jy nou nie al bou nie, want dit is alwaar hy voorkom. Ja. So hoe waag ons daai balans kry? Dan kyk, jy's nou op die op die debat wat daar nou al donkie jare in die wetenskap gevoer word mm. oor hierdie onderwerp en dit is wat moet ons nou doen? Ons as mense, mm. moet ons nou terugkeer en almal in die natuur gaan bly soos die sandmense van destyds? In mm. 'n nou ander woord, tegnologie ja, weggooi? Ja, het, kom, of lê die antwoord juis in tegnologiese ontwikkeling? Mm. En daar is uiteenlopende menings. Ehm um, my mening is ons is lankal verby die punt. Want omdat die mens so vinnig meer word, ons is nou al by 7,5 miljard verby. Mm. Kan ons nie meer terugkeer na die wyse van bestaan mm. van die sandmense nie. Daar is ge gewoon nie genoeg hulpbronne om op daai manier te funksioneer nie. Die ander hore ons moet nou soek na tegnologiese oplossings. Mm. En vir meeste van die probleme is daar wel tegnologiese oplossings. Die probleem is dis duur. Mm. Uh ons kan ek het net nou gehoor hoe die nie kernkrag wil ons regering nou ten alle koste uh mee voortgaan. Vir die omgewing is dit nie 'n slegte opsie nie want dit die die kweekhuisgasvrystellings is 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 minder maar natuurlik is daar nou ander uh, nadele daaraan verbonde maar ons gaan nou nie nou daarin nie. Ehm um, uh, daar is tegnologiese oplossings maar dit kos duur hmm. en dis nou die probleem. Waar kry mense die mense met die kundigheid om hierdie goed te doen om dit te implementeer en dan sit mense natuurlik met 'n aarde, 'n hele wêreld wat op hierdie stadium ideologies gedrewe is. Mm. As mens kyk na na president Trump in Amerika en ISIS en ook in ons eie land, mm. uh, baie van die besluite wat geneem word is nie wetenskaplik gedrewe of onderskrewe nie, maar dis ideologies gedrewe. Mm. Daar's ander agendas en dis een van ons groot probleme. Sjo, nee, dis 'n groot probleem. Um, ek weet Els wat nog 'n vraag oor water, so ons gaan net in die gesprek verder voer en ek dink dis die beste antwoord wat iemand my nog gegee het. Um, en ek weet ook nou waar die oplossing lê en dis um, ja, so het, ek het 'n goeie les geleer vandag. Um, ons gesels vandag met professor Kobus van der Walt en hy se fakulteit natuurwetenskappe Noordwes Universiteit Potchefstroom en ek dink Elsa die belangrikste vraag omtrent van die oggend. Ja, as mense kyk na 'n situasie of omstandighede soos in die Kaap, ons weet nou hulle is met droogte getuie ster daar steeds waterbeperkings staan in die gang. Wat is die huidige stand van ons waterhulbronne in Suid-Afrika? Wel as, daar's twee goed eintlik te sprake as mense praat van waterhulbronne. Die eerste is hoeveel water het ons en tweedens wat's die gehalte van die water? Nou kom ons kyk eers na hoeveel. Mange mense besef dat ons regtig 'n baie droë land is. Ons word geklassifiseer as jy kyk na die hoeveelheid water beskikbaar per mens in Suid-Afrika, per individu, is ons in dieselfde kategorie as die lande in Noord-Afrika waar die Sahara woestyn is en die Arabiese wêreld. Mm, mm. Ons is in die onderste kwart van die wêreld wat betref hoeveel beskikbare water ons het. En ons kon tot dusver redelik goed oorleef deur die feit dat ons voorvaders damme gebou het wat groot was die opgaarname in die goed wat vir ons genoegsame water gegee het maar in Suid-Afrika die bevolking toeneem met die gevolg dat die infrastruktuur word nou oorlaai. En tesame met die toename in veranderlikheid van die klimaat wat waarvan ek vroeër gepraat het, um, gaan ons nou al meer en meer gekonfronteer word met situasies soos wat ons verlede jaar hier in Gauteng beleef het wat die damme wat die Vallei damme amper opgedroog het en wat tans in Kaapstad gebeur. Mm dit gaan die norm word en nie die uitsondering nie ongelukkig dit, dit, ons moet dit aanvaar ons moet daarvoor voorsiening maak mm. dis die eerste ding die tweede ding as ons nou kyk na die die toestand van ons water dan ek het vroeër ook weer gepraat van ons lewe in 'n in 'n wêreld wat wat baie ideologies gedrewe is een van die gevolge daarvan is dat in Suid-Afrika en uh, nou die dag het AfriForum weer die die groendruppel verslag bekend gemaak meer as 80% van ons rioolplase in Suid-Afrika werk slegs gedeeltelik of glad nie. Dit beteken dat meer as 60% van al ons riviere en damme is wat genoem word eutrofies, met ander woorde daar's nie lewe in nie. Mm. En 'n ontstellende stukkie uh, gevolg daarvan is dat as ons kyk na die sterftesyfer van kinders onder 5 jaar wêreldwyd, dan is Suid-Afrika een van die lande met die meeste kindertjies wat doodgaan onder 5 jaar. Mm. En as mense daai sommetjie maak, hoeveel van hulle gaan dood aan diarree? wat die gevolge van blootstelling aan besoedelde water, dan kom jy uit op die ongelooflike syfer van 20 kindertjies per dag. Nie. Jonger as 5 jaar sterf in Suid-Afrika omdat ons rioolwerke nie werk nie. Ja, dit is verskriklik. Hulle sterf oor kinders elke 10 dae. Ek dink dit maak jou jy maak skole vol. Ek, dit is verskriklik. En, en wat my verstand net te bowe gaan, jy weet, mm. met met alle respek aan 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 wat nuuswaardig is en nie. Mm. Maar dit is nie iets wat elke dag in die nuus gehoor word hierdie nie. Mm -hmm. men, ons is afgestomp vir hierdie klas goeters. Mm -hmm. Ons dis asof ons eenvoudig daarbye verbyleef. Maar as ek ry, ek ry baie. Ek moet uit die aard van my werk baie ry en omtrent oor elke rivier wat ek ry, veral as jy in die nag ry, dan ry jy deur die hoel. Dit stink. Mm -hmm. Maar dis asof dit by mense verbygaan. Net verbygaan. En ons het die tegnologie en ons mm -hmm. het die kennis om dit reg te maak. So waarom gebeur dit nie? En daai vraag is nou nog anders gespreek. Ek wil afsluit dis nie baie tyd hoor nie. Wat staan elke mens wat moet ons doen om om dit volhoubaar te hou vir ons kinders en kleinkinders? Goed, die eerste plek moet mense natuurlik moet die regering sy deel doen, die leiers uh, moet hulle deel doen. Maar as ons kyk na onsself, dan dink ek die eerste ding wat wat elke mens moet doen is om 'n paradigma skuif te maak. En te besef dat as ek 'n nuwe hemp gaan koop, dan het dit 'n invloed op die omgewing want daar is elektrisiteit nodig en hulpbronne nodig om hierdie em te maak en om hom te vervoer. As ek die die kos wat ek eet, het 'n invloed op die omgewing. Die die motor wat ek ry, hoeveel ek ry. Die hele elke liewe dingetjie wat ons doen, het 'n invloed op die omgewing. Die feit dat ons nou dat ons luisteraars en kykers kan kan TV kyk en so, dit eerliks is daar nou 'n kragstasie in Suid-Afrika, 'n steenkoolkragstasie is besig om CO2 in die omgewing in te blaas. En Baie mense dink maar wat kan my ou deeltjie nou as ek ligte afsit mm. snags by die huis wat nie nodig is nie. Wat kan dit nou maak? Dit is tog onbeduidend. Maar 'n klomp klein gaatjies mm. kan 'n groot skip laat sink. In mm. mm. ander woorde, my pleidooi is altyd: kom ons dink aan die kumulatiewe effek. Mm. En daar's 'n mooi um, slagspreuk wat die wêreld het: is, uh, Think globally, act locally. Mm. So dink maar net aan wat ek reg moet doen. En vergeet van die res, as almal hulle deel doen dan, dan dan kan ons hierdie ding wen. Tjop. Ons het die tegnologie, ons het die kennis. Hmm. Professor Kobus van 'n wald, ek het so 'n idee ons van nog baie kuier op hierdie program. Ehm um, ons het nou so 'n kwart van die van die waterdood wat weg is, het ons nie eens by 'n kwart van die vrae uitgekom nie. So ons gaan weer vir professor kry. Baie dankie vir die lekker kuier. Baie dankie.